Ons gaan vandag saam lees uit Psalm 34 vers 18. Die Here is naby aan die wat gebroke harte het. Hy help die wat vertrap is van gees. Nou 'n interessante detail uit die Hebreëse teks, hierdie woord vir naby is die woord garof. Dit dui nie op 'n fisiese nabyheid nie, maar op aktiewe betrokkenheid. 'n God wat vorentoe beweeg, oor die drempel van ons pyn instap. Nou die Psalm is waarskynlik geskryf tydens 'n tyd van ballingskap en emosionele ontworteling. Tog beklemtoon dit 'n God wat meer naby kom wanneer ons nie meer kan nie. Weereens hierdie God wat aktief betrokke is in ons lewe. Nou die vroeë woestynvaders het hierdie vers gebruik as 'n teenmiddel teen innerlike selfveroordeling. Hulle het gesê, as jou hart breek, kyk nie vir jou hart nie, kyk vir die een wat nader kom. Nou, ek wil jou begelei in 'n kort oefening, 'n geestelike oefening as ons dit so kan noem. Sit jou handpalm oop op jou skoot. Nou hierdie is 'n teken van jou ontvanklikheid voor die Here. Sluit jou oë, begin te konsentreer op jou asemhaling. Asem stadig in. En hoor hierdie woorde: ek is naby jou. Hoor hoe God vir jou sê, ek is naby jou. Dan asem jy weer stadig uit. Selfs in jou gebrokenheid. Asem in. Ek is naby jou. Asem uit. Selfs in jou gebrokenheid. Bly net vir 'n paar sekondes stil en laat hierdie waarheid insink. Jy weet ook van mense wat vandag gebroken is van hart, wat voel hulle lewens is vertrap, wat die Here baie nodig het. Kom ons bid vir hulle. Here, ons bring nou iemand voor U en ek sien nou sommer daai persoon voor my wie se hart swaar is, gebroken is, seer is. Mag hulle U nabyheid voel soos 'n warm kombers oor 'n koue skouer. Help hulle om te weet hulle pyn maak U nie weg nie, dit trek U nader, Here. Here, U is naby in hulle pyn, by hulle. U is betrokke, Here. Dis daai aktiewe betrokkenheid in mense se lewens. Ek bid dat hulle dit so sal ervaar in Jesus se naam. Amen. Dan wil ek graag ook vir jou 'n afsluitingsgebed doen en jou sommer seën op jou pad vorentoe vandag. Vader, dankie dat U nie wag vir ons om sterk te wees nie. Dankie dat U naby kom presies waar ons gebroke voel. Mag U teenwoordigheid vandag vir ons dra, ons heel en ons herstel. Amen.